Ek het 'n droom gehad Woensdag aand, of was dit nog voordat ek in die hospitaal? Nee, dit was al voor ek in die hospitaal was. Dit was daai vorige aand, daai Dinsdag aand. Het ek hierdie droom gehad en dit was extremely significant. Die Here praat mos baie, soos met jou ook, maar baie van ons wat profeties is in drome. En baie keer dan vir aande dan droom ek dit jy mekaar, of goed wat nie sin maak nie, of ek kan nie onthou nie, of dit is so abstrak, ek kan nie regtig dit plaas nie, en hierdie ene was regtig, soos in die Here wou gehad het, ek moet hom onthou, ek het hom baie in detail gedroom, ek droom ons loop in hierdie pad af, maar ek droom dat iets gebeur voor dit, maar dit kan ek nie onthou nie, met ander woorde, dit was half soos 'n seisoen wat verby is, this is now the next thing, en ek droom ons loop klomp in die pad af, en ek droom my sussie is daar, en ek droom ons familie, maar ek dink nie dis my familie, en ek dink is die body of Christ family, loop saam met my in hierdie pad af, en dis half soos in die bosveld, soos as naaste wat ek daarin dink is, soos in Zimbabwe was, dis highway, maar dis bos, verstaan, daai tipe van feel, maar dis half op hier, so en daar's groenigheid en bosserigheid hier, en my sussie se dogtertjie loop bo met Danel, by die boonste paadjie, ek weet nie, maar ek sien hulle en ek weet net, hulle is daar en ons loop hier af, en ek weet nie of iemand gesê het of iets nie, maar ons draai toe almal so om, en ek sien, hier kom die reënboog uit, wat beteken die oorwinning is die, dit het gekom, en ek begin die klere so te sien, en ek dog, die klere moet nou duideliker word, en soos dit duideliker word, volgende oomblik word die reënboog swart en wit, soos die klere, soos wat dit is, maar in swart en wit strepe, en 'n swart wolk, en dush, daar is die reënboog weg, so dit was 'n sekond wat hy uitgekom het, en die swart wolke maak het toe, en ek sien hierdie swart wolk beweeg hier langs ons, maar soos in vinnig, ek meen wolke beweeg ons nou nie vinnig, soos so vinnig nie, en hy beweeg so vinnig, en daar is 'n blou blitse in hierdie wolk, en boeg, en daar is 'n verskriklike, soos 'n weerlig wat slaan, wat ontplof, en iemand sê of, maar pas op, hier kom hy nou, bedoelende, dis die teken van 'n storm, dit is nou die teken om te wys dat daar gaan nou tornado kom, of wat ook al dit is, maar dit is nie soos 'n warrelwind, wat ek het al baie gedroom van 'n warrelwind, maar dit is nie 'n warrelwind nie, so dit is nie 'n ding wat ek kon naam en sê, ek weet nou wat dit is nie, maar dit is 'n storm tipe van 'n ding, en die ding, ek kyk toe so terug, en ek sien hoe kom hy, en hoe, julle weet mos hierdie movies van 2012, dan is die mense so in die lug in, en dis nie karre, en mense, en diere, en ek sien hoe spat hierdie mense, en hulle is allemaal in die lug in, en hulle is dood, hulle vat hulle in die lug in, en hulle, nie dat ek sien hulle gaan dood nie, maar jy kan ons nou dink, hy is in die lug in, en daar gat hulle, en ek weet ons klomp staan net so, en iemand sê net, okay, hier is dit, en ek sê, hou net vas, ons gaan okay wees, en ek voel hoe kom hy, en ek voel hoe lig ons so op, maar ons gaan dadelik weer op die grond, en hy is verby, bedoelende, he didn't ruin us, ons het hom gevoel, maar ons het hom uit ons nie vernietig nie, en daar was 'n brug voor ons, en ek hardloop op, en ek sê nie, maar ek wonder nou, waar is Tanel, en ek hardloop oor die brug, en ek kom by 'n curio shop, en wat ek dog toe nie, hulle twee is nou na die curio shop toe, want hulle is nou daar oor, vir een of ander rede, en hulle is nie daar nie, en ek sê toe vir my sussie, nee, ek gaan kyk, oorkantpad is daar 'n restaurant, ek hardloop na die restaurant toe, en almal praat vreemde tale, dis mense van Duitsland, en hulle, dit is soos normaalste ding, hulle sit nie daar nie 'n storm by hulle was nie, en daar is 'n swart vroukie wat daar werk, wat locally daar bly, want dit is half klomp toeriste wat daar is, en sy sê, nee, gaan nie af, hier's 'n paadjie hier af, in die bos in, maar dit is soos in die bos, hier loop ek in die grondpaadjie, en ek kom by die village uit, en ek skree, maar uit benauwdheid van, ek het my kind verloor, my kind is nou weg, die ding het al seker gevat, sy is nou gone, en die volgende oomblik kom sy die bos uitgestap, maar sy is vuil, maar sy is daar, en ek sê so te bly, die kind lewe, maar toe na die tyd, is baie tot toepassing wat nou met ons gebeur het, van daar gaan 'n ripple effect wees, ek het geweet, dis 'n aanval, dis ook ek weet, dis 'n aanval wat met Eken gebeur het, but it won't touch you, you'll be okay, en in my stilte tyd, die een dag, wat ek spesifiek ook ervaar het van, dit wat ons in die pad gesien het, dit is die kerk wat die Here sê, dis die all movement of God, maar die rede hoekom van hulle vernietig is, en van hulle gestaande was, hy het vir my sê, maar dit is die wat grounded was, en toe ek hierdie skrif lees, dit is so tot toepassing van dit, wat ek vind is op Kolossense 1 vers 23, and this he will do, hy praat van Jesus will reconcile you to the Father, as jy die hele Kolossense 1 lees,
provided that you continue to stay with and in the faith in Christ, well grounded and settled and steadfast, not shifting or moving away from the hope which rests on and is inspired by the glad tidings of the gospel, which you heard and which has been preached as being designed for and offered without restrictions for every person. Maar ander woorde wat hy sê is, die wat gegrond is in die woord, sal standvastig wees. So keep on steadfast. Ons moet steadfast wees. En dit is die woord wat die Here al, ons het al voor 2 weke terug ook hieroor gepraat, van being steadfast, om gegrounded te wees in the word. Want ook toe hulle vir my sê, my kind se bloed, sy blinde darm het gebars, nee. Toe besef ek, as dit sy blinde darm is, dan gaan ek by die dood omdraai. Want dit is dag 4. Blinde darm 3 dae, dan is dit al crucial. Ja. So dag 4, dan is hy kas toe, verstaan. Ek kruip, en nou gryp ek hier, ek gaan soek het, die Here sê vir my net, you will be brave, ek soek daar CD vir my, ek sit hom in 'n kar in. En ek het vir 'n oomblik het ek vrees gehad, en ek klim in 'n kar, en ek begin daai vrees aan te spreek, ek sê, you will not take my child. En ek sê, Here, ek bid sommer dat dit nie eers die blinde darm is nie. Want die is oortuig, dis die blinde darm. En hierso kom die Here, en hy changed the whole situation, maar weet jy dat ten spyte van dit wat gebeur het, you can see the hand of God. Ons kom daar aan, onder andere, soos Zao, die pastoor by wie ons is, Lissel, haar pa, kyk, Lizette van Dijk was haar ma, nou sy is mos dood, so 'n paar jaar terug, nou Wessel, haar pa het 'n bediening in Standerton, en hy het sy nier het ingegee. Selfde tyd, hier sy in die hospitaal, hy en ek het actually 2 kamers van mekaar afgelê. Hier's ons daar, en ons kan mekaar bemoedig, en ons bid vir hulle, en hulle bid vir ons. Het was net vir my soos, what? Hier is ons het Bybelstudie daaronder in die coffee shop. Het is so amazing, om met hierdie, verstaan, dit is ook 'n klein goed. Hier kry so François van Radio Kansel, ek weet nie wat sy van nie, François, want hy was 'n vriend van Dia, en hulle is so op skool gewees. Hier kry ons ook in die cafeteria, het ons ook so 'n Bybelstudie, verstaan. Dit is so amazing hoe die Here die regte mense daar geplaas het ook, maar ja, so ek wou net dit graag met julle gedeel het, voor ons nou aangaan met vandag se lesie. Nou, ons het nou vanaand ons laaste les. En vanaand gaan ons bietjie praat, ons het nou gepraat oor running on empty, ons het baie gepraat, soos wat ek ook altyd vir julle sê, ons doen 1 kwartaal, doen ons baie diep geestelike goed, soos ons nou Jezebel spirit en die jealousy spirit en die offenses en very deep rooted goedjies, en nou hierdie kwartaal, dan vat ons dit weer bietjie ligter, het ons nou meer oor die sielsvlak gepraat, en van running on empty, om wat in jou gedagtes aangaan, wat jy dink, meer van daai dinge, maar ons praat bitter min oor die liggaam. En ek dink vanaand is nog 'n goeie ding om bietjie dit net weer in balans in te bring. Want weer eens, toe ek ook en Lissel ook so gepraat het, toe sê ons maar soos gees, siel en liggaam. En dieselfde, dit is altyd as jy oor iets moet praat, dan dis om nou hoor jy mos al hierdie preke. Hier hoor ek oor hierdie ou, ek gaan dit eintlik aftyp, gaan ek dit ook vir julle stuur. Dit is my ou van Bethel. Wat hy ook baie praat soos oor die boundaries wat ons nou laas jaar gedoen het, van om nie jou ouwe commit te, weet jou ouwe te commit en jouself uit te brand en wat nie. En waar hy ook sê, baie keer dan groei jou gees so, en jou geesmens is hier, maar jou siel is hier, so jy het nog nie kapasiteit om dit te kan doen wat jou gees wil doen nie. En dis ook om baie pastore hulle uitbrand, want hulle is net geestelik, en hulle vergeet van hulle liggaam, hulle vergeet van hulle siel. Hy sê dis nou siel, maar ek sê dis jou liggaam wat hy eintlik van gepraat het, want jou liggaam word uitgebrand, en dis ook eintlik hoekom ek vanaand gaan ek 'n bietjie meer met julle praat oor 'n adrenal fatigue ook. Ek dink van ons het dit nie, maar ook omdat ek het al voorheen vir julle vertel van, so ek gaan nie baie detail daaroor sit nie, maar ek wil dit net noem, want dit is ongelooflik belangrik om dit te verstaan. En Jackie sê toe vir my, dit is in die nuwe storie, en toe het ek hom toevallig dieselfde dag gekoop, ek gaan soek het, toe sien ek hoe is dit, wat hulle juist 'n artikel ook het, hulle noem dit bynier, wat in Afrikaans bynier uitbranding, dink ek, ja, 21st century, dis wat, maar ek dink hulle sê bynier uitbranding, of so ietsie, maar okay, hoekom dit belangrik is om dit te verstaan is, want baie keer is jou gees, my geesmens was ongelooflik sterk, toe ek adrenal fatigue gehad het. Dit het niks te doen gehad met, ek was nie by God nie,
of ek het nie, was in sonde, of verstaan, dit was net 'n weakness en die Here moes my deur hierdie ding gesend om daai ding te verstaan. Om te verstaan, geestelik kan jy so wees met God. Jy kan op jou sterkste wees geestelik, maar as jou liggaam nie gesond is nie, dan gaan jy nie cope nie. Soos ons nou al gepraat het van jou sielsvlak, hoe jy jou siel moet vashou, wat gaan in jou hart aan, onvergewensgesindheid, waaroor dink jy, wat se tipe vriende het jy, wat lees jy, al daai tipe van goeters. So, en ek het oor en oor probeer uitredeneer, hoe het ek hierdie ding gedoen, hoe het ek daar opgeëindig, en is niks wat ek verkeerd gedoen het nie. Ek het swanger geraak. en dit was die trigger point, en wat ook gebeur het was, ek kon nie eet nie, want ek was baie naar. So ek het op shakes gelewe, en dit is nie nutritious genoeg, maar dit is ook okay as jy 1 shake 'n dag drink, maar as jy 3 shakes 'n dag eet en nie eet naderhand nie meer nie, dan onttrek het jou en jy kan nie daarmee cope met jou swangerskap nie, en dit is wat, ek het letterlik gewig begin verloor, in my swangerskap, en die nutrition het letterlik gevoel, soos, jy nog ook gesê, dit is soos 'n parasiet wat alles uit jou uittrek, maar so, ek wil nou nie sê, dit is hoe ek gevoel het daaroor nie, maar dis daai tipe van ding, so, simptome wat ek begin beleef het, was, ongelooflike moegheid, maar luister, ja, dis wat jy ook nog gesê, jy kry moegheid van swangerskap, moegheid, maar hierdie moegheid is so, ek sal byvoorbeeld, goed wat jy normaalweg kon gedoen het, winkels toe gaan, ek sal vir 1 uur in die winkel geloop het, dan voel dit vir my of ek 'n marathon gehardloop het, dan is ek so moeg, dan moet ek gaan sit, en ek moet gaan eet, en dan begin ek so te ruk, ek het al 'n paar keer amper flou geword in die winkels, en dan staan ek by 'n til, en dan is hulle besig om so lank te vat, en dan begin die lewe so uit te gaan, en dan moet jy net jou pause hou, en whatever, so, jy is so moeg, jy lê partymal op jou bed, en jy weet, jy moet nou opstaan, jy moet nou gaan eet, want jy moet nou eet, en jy kan nie jou bene van hy bed aftel, of net te loop om vir jou 'n appel te kry nie, so moeg is jy. Dit is 'n doodse moegheid. So dis die eerste simptome. Dit is 'n totale ander tipe moegheid. En dan wat die ironie is wanneer jy wil slaap in die aand, kan jy nie slaap nie. So dis 'n bad cycle. So jy het insomnia saam met hierdie verskriklike moegheid. Geheueverlies. Jy weet naderhand dit voel ek het regtig gedink ek begin Alzheimer kry. Dit was 'n scary ding, want my man sal byvoorbeeld vir my belangrike blaaie in my hand gee, en dan sal ek sê, ja, dis okay, en ek sal dit daar neersit, dan gaan ek na SARS toe, en dan sê hulle, waar is die blaai, sê ek, watter blaai praat julle van? Dan weet ek nie eers, hy het dit vir my gegee nie, dat ek net nie eers kan recall nie, dis letterlik, soos die eerste jaar van Daniel se geboorte, of ek moet foto's kyk, en nog was ek daar, dat ek dit nie eers kan onthou nie, so jy het memory loss, bloedsuiker en alles wat erg was, soos allergie en so, en dit vlam nou erg op. So dis nou, ek gaan nou nie al die simptome deel nie, maar dis nou van die simptome. En dan moet jy weet, luister, maar hierdie ding is nie normaal nie. En partymal dan gaan mens deur 'n journey, en soos ek al vir julle vertel het, dit het my 5 jaar gevat, 5 spesialiste, en actually die ou wat in die SARI, Dr. Peer, ek was by hom en hy het my nie gediagnoseer nie, wat so ironies was, ek het by Stefan, maar dit is weer eens ook, ek besef hoekom ek by Stefan uitgekom het. Hy het my vinniger gehelp, ek weet nie wat, want hy is 'n Christen ook, en dit was net awesome, en it just worked, in elk geval, so, maar dan moet jy die belangrikheid van dit besef, en besef maar, en met mense wat ek daaroor al gepraat het, wat adrenal beteken, dan sê hulle nou, die eerste ding wat jy moet doen, dan sê jy moet rus, jy moet afsny, nou van die mense werk, hulle kan nie nou net rus nie, dan sê ek vir Stefan, wat sê ek vir hierdie mense, wat hy sê, hulle moet nou maar bedank, want anders gaan jy doodgaan, verstaan, dit is soos, jy moet nou sê, nie sê jy het kanker nie, maar dit is soos, jy moet 'n shift maak, in dit wat jy doen, en dis nie te sê, jy moet bedank nie, maar ek bedoel, as jy stresvolle werk, dis eintlik wat dit is, soos nou waar jy ook nog tot laat ure moet werk, en al die dinge, want dan, you're not gonna do it, maar dit het, ja, dis 'n baie breedvoerige topic, so, al soveel wat mens daaroor kan sê, maar dis nie eintlik waarop ek wil fokus vandag, en vandag wil ek fokus op, hoe om liggaamlik jou gesond te hou, en nou, as jy nou eers adrenal fatigue gehad het, hierso is die simptome, hier het ek dit nou gesê, moegheid, kopseer, jy is uit asem, jy voel die hele tyd, jy kry nie asem nie, veral as jy kafeïne gedrink het, want
hy is natuurlik 'n stimulant, so enige stimulant, cola, tonic, lemonade, coke, dan voel jy nie asem kan kry nie, memory loss, sukkel om te praat, te sien en te hoor, veral as jy verskriklik moeg is, dan jy so moeg, jy kan nie praat nie, jy kan nie sien nie, en ek het actually in iemand vasgery, omdat ek letterlik nie kan sien nie, en jy dink hy ry, en hy ry nie, en dan ry jy mense vas. Okay, en wat is dit, as ek kom aan die slaap te raak, jy het uitslag, soos ek het 'n verskriklike akne gekry, daai tyd, en ek het wat probeer op onder die son, hulle wil tot vir my, wat is die goed, wat hulle, ek het tyd voorskryf, dalk het tog daai sal my nog sieker gemaak het, anyway, allergieë, jou immuunstelsel is verskriklik swak, so jy word die heeltyd siek, dis van bronchitis tot bogitis, ek was nooit by die dokter nie, nooit siek nie, laaste 5 jaar was ek die siekste wat ek nog ooit was in my hele, en dit was nie dat ek dodelik siek was nie, maar ek sal byvoorbeeld jy sal verkoue kry, en as jy 3 maande vat, voor jy gesond word, die immuunstelsel is net so swak, jy kan geen stres hanteer nie, die kleinste dingetjie trigger jou, goed wat jy nooit voorheen sou geplaat nie, sal jy sommer ontstel, en dan kan jy nie eens verstaan hoekom jy ontstel nie, jy is baierigheid, jy het duiseligheid, jy doen oefeninge, dan dink jy, nou moet ek oefen, want oefening gaan my beter laat voel, dan is jy nog moer. Ek het so charts begin hou, wat ek nou gesê het, ek voel uit 10 uit, oggend, middag, aand, om te kyk wat is die stressors, wat my moeg maak, en toe kom ek agter my gym, as ek gegym het, kan ek vir 5 dae nie opstaan nie, so ek moes very low impact goed begin doen, het baie, dis ook wat vir so lekker is, nou kan ek weer pilates ten minste doen, want ek kon nie dit doen nie, as ek daai oefening gedoen het, wat ons nou gisteroggend gedoen het ek gelê vir 5 dae, of 'n week miskien, jou hormone is te mekaar, jy het baie spysverteringsprobleme, lae bloeddruk die hele tyd, en jy word moeg as jy nie gereeld eet nie, so dit is nou vinnig net die simptome, ek wil gou vir julle klip wys, en uit die ding afgegaan, oor wat gebeur met jou brein as jy suiker eet. Net om vir julle, ons gaan nou 'n bietjie meer daaroor praat. Picture warm, gooey cookies, crunchy candies, velvety cakes, waffle cones piled high with ice cream. Is your mouth watering? Are you craving dessert? Ekskuus julle, dat ek het gou hier aan sit eers. Daar sy, okay. Why? What happens in the brain that makes sugary foods so hard to resist? Sugar is a general term used to describe a class of molecules called carbohydrates, and it's found in a wide variety of food and drink. Just check the labels on sweet products you buy. Glucose, fructose, sucrose, maltose, lactose, dextrose, and starch are all forms of sugar. So are high fructose corn syrup, fruit juice, raw sugar, and honey. And sugar isn't just in candies and desserts. It's also added to tomato sauce, yogurt, dried fruit, flavored waters, or granola bars. Since sugar is everywhere, it's important to understand how it affects the brain. What happens when sugar hits your tongue? And does eating a little bit of sugar make you crave more? You take a bite of cereal. The sugars it contains activate the sweet taste receptors, part of the taste buds on the tongue. These receptors send a signal up to the brainstem, and from there it forks off into many areas of the forebrain, one of which is the cerebral cortex. Different sections of the cerebral cortex process different tastes: bitter, salty, umami, and in our case, sweet. From here, the signal activates the brain's reward system. This reward system is a series of electrical and chemical pathways across several different regions of the brain. It's a complicated network, but it helps answer a single subconscious question. Should I do that again? That warm, fuzzy feeling you get when you taste grandma's chocolate cake? That's your reward system saying, yes. And it's not just activated by food. Socializing, sexual behavior, and drugs are just a few examples of things and experiences that also activate the reward system. But overactivating this reward system kickstarts a series of unfortunate events: loss of control, craving, and increased tolerance to sugar. Let's get back to our bite of cereal. It travels down into your stomach and eventually into your gut. And guess what? There are sugar receptors here too. They're not taste buds, but they do send signals telling your brain that you're full, or that your body should produce more insulin to deal with the extra sugar you're eating. The major currency of our reward system is dopamine, an important chemical or neurotransmitter.
There are many dopamine receptors in the forebrain, but they're not evenly distributed. Certain areas contain dense clusters of receptors, and these dopamine hotspots are a part of our reward system. Drugs like alcohol, nicotine, or heroin send dopamine into overdrive, leading some people to constantly seek that high. In other words, to be addicted. Sugar also causes dopamine to be released, though not as violently as drugs. And sugar is rare among dopamine-inducing foods. Broccoli, for example, has no effect, which probably explains why it's so hard to get kids to eat their veggies. Speaking of healthy foods, let's say you're hungry and decide to eat a balanced meal. You do, and dopamine levels spike in the reward system hotspots. But if you eat that same dish many days in a row, dopamine levels will spike less and less, eventually leveling out. That's because when it comes to food, the brain evolved to pay special attention to new or different tastes. Why? 2 reasons. First, to detect food that's gone bad. And second, because the more variety we have in our diet, the more likely we are to get all the nutrients we need. To keep that variety up, we need to be able to recognize a new food, and more importantly, we need to want to keep eating new foods. And that's why the dopamine levels off when a food becomes boring. Now back to that meal. What happens if in place of the healthy, balanced dish, you eat sugar-rich food instead? If you rarely eat sugar, or don't eat much at a time, the effect is similar to that of the balanced meal. But if you eat too much, the dopamine response does not level out. In other words, eating lots of sugar will continue to feel rewarding. In this way, sugar behaves a little bit like a drug. It's one reason people seem to be hooked on sugary foods. So think back to all those different kinds of sugar. Each one is unique, but every time any sugar is consumed, it kickstarts a domino effect in the brain that sparks a rewarding feeling. Too much too often, and things can go into overdrive. So yes, overconsumption of sugar can have addictive effects on the brain. But a wedge of cake once in a while won't hurt you. So daar is dit. Ja, so suiker oor die algemeen. Ek kom maar af dat ek gaan nou weer 'n ander enetjie aansit. Gaan nou daar staan. Okay. So suiker oor die algemeen moet mens regtig besef wat dit aan mens se lyf doen en wat dit aan jou gesondheid doen en dan moet jy agterkom dis jou vyand. Ek onthou dit was seker so 15 jaar terug toe Aniek baie erg weer hulle leefstyl promote en toe hulle vir ons 'n hele session gehad oor wat suiker aan jou doen en daai ding het my so geruk. Ek kan nie eens onthou hoekom spesifiek nie, maar toe verduidelik hulle nou brood, koekies, enige stysel is nie okay, enige jy kry gesonde, soos jou patats en jou daai tipe van goed is fyn, groente, dit is wat 'n koolhidrate, dis die goeie koolhidrate wat jy moet inkry. Maar soos verfynde, soos jou wit suikers, alles wat wit lyk. Ek weet nie hoe kan iemand witbrood eers koop nie. Dan kry ek mamma sê hulle my kind wil nie breinbrood eet nie, so maar hoe weet hy hoe proe witbrood? Hoe weet hulle hoe proe dit? Ek koop dit net nie in my huis nie. So hier en daar en dis nou presies wat hulle gesê het. Om te sê jy mag nooit weer chocolates in jou lewe eet nie. It's gonna be like cutting off your toe. Hier en daar fyn. Hier en daar 'n bunny fyn, maar as jy eers begin, vir alles soos mense soos wat as jy 'n sensitiewe spysvertering het soos ek kan nie te veel pasta eet nie. Ek sal hier en daar soos nou vanaand het ons nou pasta geëet en eenmal 'n week, that's it. Pizza eenmal 'n week, that's it. Jy kan nie elke dag pasta en pizza en toastbroodjies en wat nie. En dit is net nie goed vir 'n mens nie. En dan begin jy agter te kom proteïene. Dis waarop jy met fokus proteïene, groentes en so voort. Ek gaan nou vinnig met julle deurgaan vir as jy en dit is nie net vir adrenalfatiek nie, maar hierdie is nou spesifieke stappe van hoe om te genesing te kry van adrenalfatiek, maar enige uitbranding. En dit is goeie beginsels wat jy in jou lewe kan vassit om jou te keer om uit te kom. Want baie mense is pro-uitbranding of wat ook al, burn-out. So hulle is op die grens van, hulle begin agter te kom, jy sê, maar ek weet ek raak moeg en so. Nou wat moet ek nou doen? Nou die eerste ding is probeer ontbyt in jou so vroeg as moontlik te eet.
Want as jy uitbranding het en jy het adrenal fatigue, jy het geen energie nie. So jy moet so vinnig as moontlik moet jy energie probeer kry. En jy moet, okay, dit is die eerste ding. Die tweede ding is, en ek het dit begin doen ook daai tyd en ek kan dadelik 'n verskil agterkom met jy vat kookwater met suurlemoensap of met suurlemoen of lemon, ek sit lemon in en apple cider vinegar, maar ek maak dit aan met die groene rooibos tee, want ek meen dit het al klaar soveel sterk antioksidante en al daai ekstra goetertjies in. So dan drink ek dit heel eerste in die oggende. Wat ek altyd koffie gedrink het, so nou drink ek dit en is my actually so lekker. Ek love dit. Ek is nou so gewoond daaraan. Die derde ding wat jy kan doen is eat regular intervals throughout the day, wat ook aanpas met hoekom jy so vroeg ook moet eet. Hoekom? Want jy het geen energie nie. So jou energie hardloop die hele tyd uit, so jy moet, maar dit, ek dink oor die algemeen is dit 'n goeie ding. Elke 2 ure moet jy eet. Ek moes letterlik vir my wekkers gestel het en gesê het, okay, 8 uur om te afgaan, moet ek wat ek weer vergeet om te eet. Want as jy weer kry jy bloedsuiker daar en dan kan jy nie meer konsentreer nie en dan is dit sommer net dan moet vat jy 'n hele dag om te herstel. As jy adrenalien fatigue het, as jy 'n ete geskep het, dit vat jou 'n dag om daai siklus weer te herstel. Waar 'n normale mens miskien 2-3 ure vat, sal dit vat jou baie langer. So tussenin het jy jou droë wors, jy het jou vrugte wat jy eet, jy het jou yoghurt wat jy eet, maar probeer proteïene aankou. As jy proteïene in 'n vrug kan saam eet, yoghurt met byvoorbeeld vrugte is baie goed of neute. Tussenin jy leer naderhand wat is goed en wat is sleg. En elke ete moet jy 'n healthy fat base. Dit is die ander essential. Avos. Coconut oil, olive oil, neute, daai goed is verskriklik belangrik. Ek het altyd hierdie pakkies neute van Woolies ergens in, as ek gaan, ek gooi hom sommer dadelik in, want gewoonlik het ek altyd die bars ding gedoen, te veel suiker. Binne 'n uur dan ek moer as wat ek, voordat ek geëet het. Want die oomblik, jy leer naderhand en jy weet om te lees wat op die labels is, want jy dink dis 'n health bar, o jemmel, nee, daar's baie kaaps in hierdie ding, dit gaan nie werk nie, so probeer dit gesond hou. Die 5de ding is proteïene. In elke etetjie, 6 etetjies, probeer jy proteïene in. So byvoorbeeld in die oggende, naderhand sny jy jou toast uit. As jy regtig erg adrenal fatigue het en jy het allergie, dan moet jy al jou gluten uitsny. En dit was vir my die moeilikste gewees. Waar ek moes geleer het, jy kry tipe brood wat jy kan eet, maar dit was my so swaar en so sleg, ek het dit my eerder gelos. So jy het jou eier, jy het jou avo, jy het jou tomaties en dan 'n kaas. En dan eet jy dit so. En dan naderhand dan brok jy, dis alright. Jy voel naderhand jy het nie meer nou brood nodig nie. En naderhand is jou brein, en dis ook nogal wat sy nou gesê, dis ook baie keer as jou brein figure dit uit dat jy's okay sonder dit. Jy kom sonder dit klaar. Jy het dit nie meer uitkry nie. Hoe meer chocolates jy eet, hoe meer chocolates wil jy eet. En as jy dit vir 'n lang tyd nie geëet het nie, en ook as jy hormone balanseer, het jy nie meer craving daarna, wat interessant is. So hoe meer jy gesond eet, hoe beter is dit dan. Okay, dan baie belangrik, kick kaffie. Dit was my ook die moeilikste stap, om kafeïne te sny. Want omdat jy so moeg is, jy het al hierdie coping mechanisms, en daai koffie hou jou dalk daar, maar dit het eintlik 'n verskriklike neeweffek, veral as jou adrenals uitgebrand is, want dit stimuleer juist dit wat jy wil probeer ontspan, want dit is die geheim van how to get rid of adrenal fatigue, don't stress. So jy mag geen stressors hê nie. Koffie is 'n stresser, want dit gee vir jou energie, dit skep nou juist 'n verkeerde tipe energie. En sovoorts, so die koffie moet gesny word, en dan moet mens verder dink ook, soos ek het op 'n stadium Calatonic, ek het klik, dit het kafeïne in. Tot van die tees het mos nou kafeïne in. Rooibos tee het nie kafeïne in nie. Soos een vrou my probeer oortuig het. Sy stry met, sy sê vir die rooibos het kafeïne, ek sê nee. Maar anyway, okay. En dan die ander ding is, probeer in die bed kom voor 10 uur. 10:10, stel jy jou wekker, dan moet jy in die bed wees, en dan vir 'n uur voor jy slaap, geen technology. Geen telefoon, geen tablet, geen niks. Dis hoekom dit goed is om Bybel te lees. As dit nou ek nou verder daaroor praat oor meditasie en om tyd met die Here te spandeer. Maar ek het al dit gaan toets. As ek dis nou 2 uur asem wat hulle praat van die babietjies. As ek 10:10 gaan slaap, dan kan ek nie slaap nie. Vir een of ander rede, daar's iets met 10 uur, is iets met jou biologiese klok ook.
En wat vir my baie interessant is, Arthur Burke het ook altyd gesê, jy kry die diepste slaap voor 12. So as jy al 9 uur kan gaan slaap, daai 3 ure is jou belangrikste slaap, van 10 tot 12 is jou belangrikste slaap. So, probeer al 9 uur, probeer jou routine so kry, want ek weet baie keer met ons kindertjies, of wat ons klein kindertjies het, ag nee, dit was net 'n droom. Jy het eers 11 uur in die bed gekom. Maar soos mens ouer raak, dan begin jy jou kinders ook in routine kry, en hulle gaan slaap ook, en veral as jy so vroeg as moontlik jou babatjies in routine kon kry, sekere babatjies is dit makliker as ander, maar nou ja, dan is dit goed vir jou. Dan die volgende ding is find a pleasure and eliminate the energy robbers. So dit is daai ding wat ek vir julle gesê het, van jy moet 'n lysie maak. What's good for me, what's bad for me. Want die een ding wat gebeur as jy adrenal fatigue het, is dit maak jou moeg, en die vervolg van dit is eintlik jy het eintlik fatigue, maar dan het jy die simptome van depressie. Dis hoekom hulle mense op adrenal fatigue dadelik op antidepressante sit. Al die dokters sit jou op antidepressante, geef jou slaappille. En daai toe goed is killers vir mense wat op adrenal fatigue het. So nou vir julle verduidelik ook hoekom. Maar so jy, hallo my skattebol, kom sit hier by ons. Jy moet weer gaan uitfigure, what gives me joy? What gives me pleasure? Want you are losing your dream. Jy is so moeg, jy dink nie eers aan, kyk dit het 'n heavy invloed op jou, jy het nie eers krag om vir jou kos te maak nie, hoe moet jy nog goed gaan doen wat vir jou lekker is? Verstaan? So jy moet intentioneel spa daar reël, intentioneel koffie, as dit vir jou, want seker mense word uitgeput by mense, as dit vir jou energie gee om by mense te wees, maak 'n pinne van, kom kuier, sê vir my jou vriende, en ek spaar moeg, kom sit hier by my, en kom kuier my op my bed, en ons drink tee by die bed, of wat ook al, verstaan? Kry dit wat vir jou lekker is, moenie van, so die goeie goed, moet jy intentioneel doen, dit wat jou uitpunt, mense wat jou uitbrand, mense wat jou omkrap, en wat vir jou stressors, wat ons nou al behanteer het met boundaries, sny uit jou lewe uit. Okay, maar baie van hulle kan jy nie noodwendig nie, maar jy verminder net jou kontak met hulle, jy bel hulle nie meer intentioneel, en laat hulle skuldgevoelens jou dreineer nie. Kijk, die ander ding baie belangrik is om natuurlik groente in jou dieet te sit. Groente, blare, groente en broccoli, wat sy nou van gepraat het. Wat is ons nou nog oor gepraat van broccoli, was die beste. Ek gaan dit nou vir julle wys, van broccoli, hoe belangrik is broccoli vir 'n mens. Dan die belangrikste ding is, remove all allergies. Hoekom kry jy eweslik allergie as jy nou adrenal fatigue het, of as jy uitgebrand is? Omdat jou hele stelsel is onderdruk. Met ander woorde, dis letterlik dit is soos 'n komputer wat besig is om te gaan, maar nou gaan hy op, soos byvoorbeeld die krag gaan af, nou het hulle generator, so die generator is nou aan, en hy kry nie en baie keer in 'n winkel, kan hulle net basiese ligte aan, en dis wat gebeur in jou liggaam. Jou basiese, hy beskerm jou belangrikste organe, soos jou brein en jou hart en wat, die res gaan op slow mode, dis hoekom jy nie kan dink nie, dis hoekom jy nie kan fokus nie, want dis nie nou belangrik nie, jy moet oorlewe, jou hart moet werk, verstaan, daai tipe van ding. En dan is jou immuunstelsel verskriklik geweldig onderdruk. Met ander woorde, dan skei hy outomaties te veel anti-liggaampies af, nie? En dan sê hy vir jou, dis 'n foreign object, jou gluten en jou laktose, jy is nou sommer laktose, en ek was laktose intolerant, wat ek nooit was in my lewe nie, ek was gluten intolerant, ek's nou fine, ek kan dit nou alles weer drink en eet, maar dit was so erg, ek het dadelik al die simptome gekry, wat weer dit toch, hoe is ek 40, nou het ek eweslik laktose intoleransie, maar so jy moet dan al daai goeie probeer uitskakel, sodat jou energie nie daarin gaan om daai goed te vat nie. En dit is hoekom dit daai ding is, jy moet die belangrikheid agterkom, dis soos iemand wat nou diabetes is, dan hou hulle aan suiker eet, dan dog ek, hallo, hou net op suiker eet, dis nou sleg vir jou, stop dit, soos in stop, verstaan, jy kom agter, dis nie goed vir jou nie, so you stop doing that. Dan die belangrikste ding, stop pushing yourself. Don't push yourself. En gewoonlik is wie die mense wat burn-out kry, is go-getters, leiers, mense corporate businesses wat baie stresvolle werk het, wat duisende goed wil doen. En ek kan sê van alles wat ek kan dink hoekom ek burn-out gekry het, was dit miskien dit, maar dit was ook nou, ek was nie daardie eers op besig nie, want ek wil 20 goed gelyk doen. Jy kan net alles doen wat jy dink jy kan, maar eintlik is ons nie gemaak om alles te doen nie. En waar die wêreld vir jou sê, hardloop verder, druk dieper,
just go for it, you can do it, moet nooit opgee nie. Wat goeie dinge is in konteks, maar vir iemand wat adrenal fatigue is, moet jy dit vir sê, nee, stop, hou dit op, moet nie meer te gaan nie, moet nie drink nie, want jy die hele tyd die ding van, ek kan beter doen, ek moet beter doen, ek moet hierdie ding verander, en jy, soos nou byvoorbeeld vandag, nou ry ek en nou dink ek weet ek moet by die winkels uitkom, maar ek weet ek het nie die krag om nou gaan inkopies doen nie, want ek's nou moeg nou al hierdie week, en so, ek het gery, ek het nie die melk gekoop en ek het gery, môre kan ek dit doen, of wat ook al. Jy moet jouself leer lees, en agterkom, maar ek het nie nou die krag om hierdie ding nou te doen nie, then don't do it. Soos, ons het nou hierdie kuier vriende wat Saterdag oorkom, en ek kan nou nie kanseleer nie, maar ek voel nie lekker nie, maar hulle moet nou maar kom, kanseleer dit, weet wat jy reg is om iets te doen, en moet jouself nie onder die extra pressure sit nie, en dis actually wat hierdie een ou gesê het, ek dink dis die ou van Bethel, wat gesê het van die truth telling, van die oomblik as jy begin die waarheid vertel vir mense, net vir hulle sê, ekskuus, maar ek gaan dit nou nie kan doen nie, dan word jy vry, waar jy die heeltyd probeer, jy beloftes vir al hierdie mense, en dan jy nog emosionele druk, want jy voel skuldig, want jy weet jy kan nie dit alles doen nie, en al hierdie mense is kwaad vir jou, want jy het hierdie beloftes gemaak, en you can't do that, so dit is hierdie bose kringloop. En dan ook die ander ding wat hulle sê is laugh, en dis die moeilikste ding om te doen, die moeilikste ding. Ek het vir Jan gesê, luister, gaan neem vir my comics uit, gaan neem het vir my, maar jy sê kry, daar is nie meer funny flicks nie, dan sê hulle nie, dis comedy, maar dan sê, dis glad nie comedy nie, of ek het net nie die type van emosie nie. Ek het laas rarig 'n fliek gesien, wat ek rarig kon lekker lag, soos, geen Leon Schusters goed soek nie eers meer snaaks nie. Maar, ja, so nou, die klik lag ons partymal oor, van Skalk besyde nou, hy is 'n ander karakter van 'n ander wêreld, maar kry iets vir jou oor te lag, want letterlik net deur te lag, is dit medisyne vir jou liggaam, en endorfine wat dit afskei, en dis actually deel van 'n healing proses, is through laughter. En ons het een keer ook by Aniko, ek weet nie of jy by daai ene was, dit was ook 'n bietjie lank terug, van 'n vrou wat met ons kom praat het, in een van ons seminare, te praat sy oor laughter, en toe het sy dit gesê, nou moet jy lag, nee, jy moet letterlik, nou moet jy nou kyk, ons allemaal so vir mekaar, ons nog, dis weird, maar net toe jy dit begin doen, toe steek dit allemaal aan die naderhand, lag allemaal net, nou kan ek verstaan die revivals waar allemaal net lag, dit is 'n healing process, en letterlik is God besig om genesing te doen as dit in 'n geestelike konteks is. Dis hoe die Here my genees het van depressie. Ek het in so lagby ingegaan, toe ek op die Bybelskool was, nog voor ek getrou was, toe ek net uit die skool uit was, ek was 19, Here baie bevryding op my gedoen, en ek het spesifiek insident, wat ek eendag net, ek kon nie op haar lag nie. En daarna het ek depressie gone, en ek het hierdie ligtheid oor my. En dit is regtig 'n godly thing. Hulle kan psigologies wys wat hulle teen toe 'n video kon daaroor wat laughter vir jou doen. Maar nou ja, die ander ding is worship musiek wat ek al hoeveel keer oor gepraat het. Dit het my gedra. Want ek het so gelag Stefan ook, hy het my gesê, jy moet op gemediteer, maar nou is hy Christen en ek sê Christen, nou lag ek en uit, want ons verstaan wat hy bedoel met mediteer. Die wêreld sal sê, gaan doen yoga. Ek sal sê, strek is goed, nie noodwendig, want yoga is letterlik raar aanbidding. Dis hoekom ek's versigtig om, want ek weet daar's mense wat yoga doen, maar dis Christene, dis 'n ander konteks, maar jy kry yoga aanbidding, wat hulle ook so gebruik as, dis actually een van die goed wat hulle noem, wat mense moet doen vir adrenal healing, maar dan kry jy die godly meditation, waar jy net sit in jou asem, verskriklik belangrik, en ek weet nie of jy dalk ook daaroor wil praat, hoe belangrik is dit om asem te haal nie, want ek sal agterkom met tye, dan hou ek my asem so op, dat ek hou baie oppervlakkig asem, waar jy letterlik vir 10 minute moet leer om ek nie met musiek luister, want as jy dit net doen, dan raak jy, jou brein raak soos in, ek kan dit nie vir 10 minute doen nie, en dis hoekom met oefening ook gesond, strek oefening, dis hoekom hulle sê yoga, maar strek oefening, terwyl jy strek, omdat ek ook met my dans, as ek lief is strek, maar dan om dit, terwyl jy te strek, asemtaal met worship musiek, dit is awesome, dit is rarig goed, dit is 'n goeie tipe van oefening, as jy wil oefening doen ook,
jy moet die regte medikasie gebruik, verskriklike hoë doserings, nie verskriklike hoë nie, maar jy moet definitief ekstra Vitamiin C inkry. Hormone boost, Soulal het 'n hormone boost wat jy spesifiek kan gebruik en hy's veilig. Toe ek by Stefan was, hulle het hulle eie hormone boost wat baie potent was. Ek het vir 2 dae kopseer gekry, so want hy werk op jou hormone in. So in jou hormone is mos nou jy kry hierdie band op jou kop. Wat ek nie kon dink nie. Toe moes hy dit verlaag het. So hy monitor dit afwees met jou bloedtellings. Maar as jy nie by dokter is nie, dan is dit die veiliger opsie is Soulal se hormone boost want hy het nie daai neeweffekte nie, maar kon dadelik die verskil agtergekom het. Oomblik ek begin moeg raak, kry ek net hom en hy actually drink mense dit vir vernuwing, want jy kry 'n mooi vel, dit help met verjonging en al daai goed. So hormone boost is baie goed daarvoor. Burn-out van Soulal, daaronder staan ook actually adrenal fatigue. Q10, want dit is 'n natuurlike energy giver wat vir jou energie gee. Ek kan met jou gaan kyk, het ek 'n tekort aan yster miskien, is my testosteroon dalk laag, want dit kan ook oorsaak hê van moegheid of wat ook al. So daai vlakke, jy moet eers natuurlik gaan kyk as jou estrogen reg is, jou progesteroon reg en jou testosteroon, want daai 3 gaan ook invloed, maar as dit nie daar is nie, moet jy weet dis jou cortisol levels of jou DHEA levels. Nou jou DHEA in die vergelyking met jou cortisol bepaal of jy burn-out het of nie. My DHEA moes 12 gewees het, dit was 2. My kortison moes 120 gewees het, dit was 430. En dit was rissend, sonder stresse. So hy het die hele tyd daar gehardloop. Dis wat gebeur. So hy hardloop die hele tyd. Dit is soos 'n tank wat lek. Hy lek net die hele tyd. En as jy weer kyk as jou tank leeg, dan moet jy weer gaan volmaak. En dan as jy weer kyk as hy leeg en jy kan net nie hom vol kry nie. So die verhouding moet 1:7 wees, dink ek. En myne was 1:30. Maar anyway. Ander ding wat jy kan drink is hulle het 'n tonic, ek het nou weer die naam vergeet, dis 'n bottel en Jacqueline sê blykbaar kan jy dit by Dischemo koop of by Pharma Link of wat ook al, ek sal 'n bietjie die naam kry as jy dit wil weet, wat jy ook kan afdrink. Dit is een of ander so Thai storie wat baie sleg is. Maar waar dit ook gewoon is, ook soos vrugte. Ek sien Soulal het ook so dinge, dit proef my baie dieselfde, so dit kan ook dieselfde wees. Daar staan 1:4 so ietsie fruit. Dit is so 'n botteltjie wat jy seker druppeltjies kan insit. Ek drink dit nou maar in die oggende want ek weet nie om die ander goed te kry nie. Ander ding wat jy kan drink vir slaap is Herbal Sleep van Soulal. Amazing. Dit maak jou net rustig. Dis heeltemal natuurlik, is net 'n gewone krye wat jy drink en dit werk regtig. Ek meen ek moes van slaap hulle afkom en dit is al wat ek kon kry wat vir my gewerk het. Miskien gaan dit jou nie die eerste aand aan die slaap maak nie, want obvious as jy nou lank nie geslaap het nie. Maar soos jy dit dan begin jy as jy 'n rotine nou begin regkry in die aande. En dan vir die depressie 5-HTP in plaas van antidepressante. En aan die ander kant ook, as jy op antidepressante is, moet asseblief nou net afgaan en nou gaan ek 5-HTP drink nie. Asseblief nie, moet nou doen dat jy wil throw yourself heeltemal onder die bus. Jy moet jouself speen natuurlik. Dit vat jou 3 tot 4 maande om te speen of dit kan dalk korter wees. Want jy gaan nou eers elke tweede dag en dan naderhand elke derde dag en dan as jy dan cope nou elke derde dag, dan kan jy die 5-HTP tussenin begin drink en dan kan jy so oorgaan. Dit gee net 'n natuurlike produk wat help met jou serotonien vlakke. Dan, ja, die ander ding is hoe ver jy moontlik kan saam met die hulp van jou dokter probeer op alle chemikaliese pille afkom. Dit is ongelooflik drainerend op jou bynere. En dis hoekom jy glad nie. Ek het actually by die een vrou by die salon daar by in die ek daar 'n facial gedoen en sy gee vir my hierdie pille vir my gesê want ek het mos so uitgeslaan, ek het nie geweet wat fout is nie. Sy gee vir my hierdie pille met verskriklike hoë doserings. Ek sink sink is mos help mos. Toe ek daai goed sê vir Stefan gaan, sê vir my, wil jy doodgaan, dan moet jy hierdie goed drink. Ek het die weirdste, ek het so begin rukkings kry en goeters. Verstaan jy, 'n normale mens kan dit drink. Jy kan nie net sommer net 'n ding drink omdat dit verstaan. So ja, probeer van alle chemikaliese pille afkom. Ligte oefenings soos wat ek nou gesê het. Rus as jy moeg is. So dit is waar hy ook sê van as dit moontlik is as jy 'n halfdag werk kan kry of wat ook al, rus as jy wil of oor naweke. En dit mens voel skuldig want jy voel jy kry hom kom jy by jou kinders uit nie. Jy kom met dit en dit en dit en dit nie. Maar weet julle wat? Hulle is okay. Hoe vinniger jy gaan rus, hoe vinniger kan jy by dit uitkom om weer daar te wees vir hulle. Sny jou program,
En maak jou lyf alkalies. Ek dink ek het 'n ding hier oor alkalies wat ek vir julle wil wys gaga. En dan maak jy daai lysie van what is good for me en what is bad for me. O nee, hierso. Ek het vir julle hierso 'n dingetjie oor stappe van hoe om jou lyf alkalies maak. O, dis reg. Hier's 'n ou, nê. Otto Warburg. Dis eintlik 'n CD wat ek vanaand vir julle wou wys. Dis 'n Ierse storie, dog ek gaan nie dit vanaand vir julle wys nie. Die man het in die tyd toe die Natsies Natsies aan bewind was, toe was hy 'n dokter, 'n Joodse dokter, wat actually 'n keer vir kanker, 'n keer vir van Alzheimer's, van artritis, wat, enige ding. Dit is verskriklik interessant as jy nou gaan navorsing doen oor hierdie man. En dit het alles gegaan oor om groente en vrugte in pulp, tipe van soos smoothies te drink, en hy het dit so vir sy pasiënte gegee, en hy het alles gekeur. En hoe hulle so teen nou nog, het jy dokters, hulle is verskriklik teen sy navorsing, omdat dit actually kanker teewerk. Maar dit waaroor sy hele studies gaan, dit gaan oor om jou lig alkaline te maak. En actually het Aniek ook die naaste, ons het sulke druppeltjies, toniek, wat ek elke dag in my lewe ook drink, wat help, dit het ook minerale, 84 minerale en goedjies in, wat help om jou liggaam nou alkalies te maak. Maar wat ek nou vir julle wil wys, dat ek het gou kyk, is, ek wil net vir julle 2 klips wys, en dan gaan Anlei ook met julle bietjie praat oor oefeninge. Want sy is ons expert, ek so bly sy is in ons sel. Welcome to WatchMojo.com, and today we're counting down our picks for the top 10 healthiest foods. For this list, we picked the 10 essential superfoods that have shown to significantly improve people's health and well-being. While there are many things that can be incorporated into a healthy diet, this list focuses on things that can be eaten and are readily accessible to most people. The focus is also squarely on solid foods, so we aren't mentioning things like red wine, olive oil, or tea. Number 10, avocado. So good for you that it actually makes other superfoods healthier. Avocado is rich in oleic acid, which lowers the risk of heart and inflammatory diseases. It also enhances the body's absorption of carotenoids, essential nutrients found in leafy greens and red or yellow vegetables. Add avocado to a salad, and you actually amplify the nutritional value of virtually everything else in the bowl. And don't be afraid of the avocado's high fat content. It's what makes it creamy, delicious, and incredibly nutritious. Plus, it's good fat. Number 9, kale. While all leafy greens should be part of a healthy diet, including spinach, it's kale that packs the greatest punch. Rich in various essential vitamins, a cup of kale actually matches and sometimes surpasses a cup of milk in terms of calcium content. Its complex chemical composition can help to fight cancer and can actually repair DNA in damaged cells. Sautéed or steamed, pureed or boiled, this hearty veg maintains its nutritional content regardless of preparation. So if you think you don't like kale, just try preparing it another way. Number 8, sweet potatoes. Trumping even the carrot as a primary source of beta-carotene, the orange-fleshed sweet potato provides a variety of health benefits in one simple-to-cook, easy-to-eat package. The popular root vegetable helps to balance blood glucose levels while also raising blood levels of vitamin A, essential for maintaining a healthy immune system and eyesight. Best served steamed or boiled. You can optimize its nutritional benefits by drizzling on a small amount of a healthy fat like olive oil to enhance your body's nutrient absorption. Number 7, blueberries. Jam-packed with antioxidants, vitamin C, and fiber, this wee berry might actually improve memory and slow down or postpone certain cognitive disorders related to aging. As fruits go, the blueberry is relatively low in sugar and can help maintain a healthy glycemic level when eaten on a regular basis. Cheaper and more readily available than the recently lauded goji berry, the blueberry also maintains its nutritional value when frozen, which means you can reap benefits of this sweet and tangy fruit all year round. Number 6, almonds. Delicious and versatile, this much-loved nut is actually a seed, whose high fat content can satiate a craving, while simultaneously improving your overall health.
Almonds are rich in monounsaturated fat, which reduces unhealthy cholesterol levels and lowers the risk of heart disease. A great source of vitamin E, the almond can help improve overall cardiovascular health and is thought to reduce certain signs of aging. Want to feel good and maybe even look a little better? Start snacking on some almonds. Number 5. Apples. Yes, it's true. An apple a day will actually keep the doctor away. A good source of vitamin C and soluble fiber, apples improve blood glucose and cholesterol levels. Their antioxidant properties promote the production of collagen, which strengthens veins and capillaries, and helps to maintain fresh, youthful-looking skin. A versatile fruit that comes in a variety of types, red, green, or gold, this popular snack has some pretty powerful health benefits. Number 4. Salmon. Rich in B12, vitamin D, and with one of the highest concentrations of omega-3 fatty acids of any food, wild or organically farmed is really your best bet when it comes to this fish. Recent studies suggest that eating salmon can help improve cardiovascular functions and might even help to reduce depression and boost learning capabilities. The ultimate brain food. When it comes to a healthy diet, this oily fish is really a no-brainer. Number 3. Oats. Whole grain oats are a great source of soluble fiber and can significantly lower cholesterol, while also preventing heart disease, some types of breast cancer, and colon cancer. And sure, we know these whole grains might be a little bit boring, but they're cheap, easy to cook, and really, really good for you. Boost flavor with a few berries, throw in some almonds, and enjoy. Your body will thank you. Number 2. Garlic. A staple ingredient in virtually every type of cooking, an ancient remedy whose medicinal properties stand the test of time. Garlic can improve a meal just as easily as it improves your health. With a variety of antibiotic and anti-inflammatory properties, garlic boosts your immune system, helps with metabolic functions, and has been shown to have certain cancer preventative properties. The key to keeping its health benefits? Let sit after chopping or crushing and never overcook. The key to enjoying garlic with friends? Breath mints. Before we dig into our number 1 healthiest food, here are a few honorable mentions. Dark chocolate. Ooh, lekker. Number 1. Broccoli. Eat your greens. Broccoli helps to detoxify the body's systems, reduces inflammation, and is rich with antioxidants, making it one of the best things you can eat to maintain health and possibly prevent certain types of cancer. The key to healthy broccoli is preparation. Overcooking not only makes the veg soggy and, well, gross, it also destroys all nutrient value. Lightly steaming it will maintain its texture, flavor, and its incredibly powerful health benefits. You'll just have to deal with the taste. Do you agree with our list? What vital veggie, phenomenal fruit, or simple, tasty super snack do you think deserves our attention? For more delicious top 10s published every day, be sure to subscribe to WatchMojo.com. Ek wil nou net gou vir julle nog die laaste wat ek vir julle wil wys is oor slaap en die effek van as jy nie genoeg slaap in kry nie. Hoe belangrik dit is om gesond te slaap. In 1965, 17-year-old high school student Randy Garner stayed awake for 264 hours. That's 11 days to see how he'd cope without sleep. On the second day, his eyes stopped focusing. Next, he lost the ability to identify objects by touch. By day 3, Garner was moody and uncoordinated. At the end of the experiment, he was struggling to concentrate, had trouble with short-term memory, became paranoid, and started hallucinating. Although Garner recovered without long-term psychological or physical damage, for others, losing shut-eye can result in hormonal imbalance, illness, and in extreme cases, death. We're only beginning to understand why we sleep to begin with, but we do know it's essential. Adults need 7 to 8 hours of sleep a night, and adolescents need about 10. We grow sleepy due to signals from our body telling our brain we are tired, and signals from the environment telling us it's dark outside.
The rise in sleep-inducing chemicals like adenosine and melatonin send us into a light doze that grows deeper, making our breathing and heart rate slow down and our muscles relax. This non-REM sleep is when DNA is repaired and our bodies replenish themselves for the day ahead. In the United States, it's estimated that 30% of adults and 66% of adolescents are regularly sleep deprived. This isn't just a minor inconvenience. Staying awake can cause serious bodily harm. When we lose sleep, learning, memory, mood, and reaction time are affected. Sleeplessness may also cause inflammation, hallucinations, high blood pressure, and it's even been linked to diabetes and obesity. In 2014, a devoted soccer fan died after staying awake for 48 hours to watch the World Cup. While his untimely death was due to a stroke, studies showed that chronically sleeping fewer than 6 hours a night increases stroke risk by 4.5 times compared to those getting a consistent 7 to 8 hours of shut-eye. For a handful of people on the planet who carry a rare inherited genetic mutation, sleeplessness is a daily reality. This condition, known as fatal familial insomnia, places the body in a nightmarish state of wakefulness, forbidding it from entering the sanctuary of sleep. Within months or years, this progressively worsening condition leads to dementia and death. How can sleep deprivation cause such immense suffering? Scientists think the answer lies with the accumulation of waste products in the brain. During our waking hours, our cells are busy using up our day's energy sources, which get broken down into various byproducts, including adenosine. As adenosine builds up, it increases the urge to sleep, also known as sleep pressure. In fact, caffeine works by blocking adenosine's receptor pathways. Other waste products also build up in the brain, and if they're not cleared away, they collectively overload the brain and are thought to lead to the many negative symptoms of sleep deprivation. So what's happening in our brain when we sleep to prevent this? Scientists found something called the lymphatic system, a cleanup mechanism that removes this buildup and is much more active when we're asleep. It works by using cerebrospinal fluid to flush away toxic byproducts that accumulate between cells. Lymphatic vessels, which serve as pathways for immune cells, have recently been discovered in the brain, and they may also play a role in clearing out the brain's daily waste products. While scientists continue exploring the restorative mechanisms behind sleep, we can be sure that slipping into slumber is a necessity if we want to maintain our health and our sanity. Dis ook hoekom die Bybel sê, "He restore my soul in my sleep," nee? Of hy in my slaap. Herstel die Here ons denkwyse. Is daar goedjies wat jy wil wys op die? Ja, ek het net 'n slide, dis net lekker dan om te Okay, is reg. Yes. Ek gaan okay. So ek is nou glad nie 'n expert nie, maar ek kan maar net vir julle uit my lewenservaring, jy weet, wat vir my gewerk het, 'n bietjie tips gee oor gesonde eet en oefen gewoontes. Net so 'n bietjie agtergrond, ek word 40 hierdie jaar. Ek het 2 kindertjies, my seentjie is 9, my dogtertjie is 5. So alhoewel ek vir julle kleinerig lyk nou, was ek ook al 10-15 kg swaarder gewees in my vorige 20 jaar terug. So dit is ongelukkig maar net 'n sameloop van omstandighede, maar hoofsaaklik maar jou leefstyl. En ek dink mense kompliseer ook maar baie keer eetgewoontes met te veel dieete en dan mag jy vette, dan mag jy en dan mag jy dit. So jy weet nou nie wat om te eet en wat om nie te eet nie. So vir my kan ek maar net vir julle is dat my gevra met so 'n bietjie eenvoudige, jy weet, bring it back to basics. So ek het maar vir julle 'n bietjie 'n slide gemaak dat julle 'n paar goedjies kan besigtig. So die eerste ding vir healthy living is, afgesien van wat Lisel ook nou gesê het, dink positief, eet gesond, oefen gereeld, want ons weet as ons oefen, dan voel jy ook goed. Jy is wat jy eet, so don't be fast, cheap, easy of fake. Ek sê ook altyd, die lewe is te kort vir goedkoop wyn en slegte sjokolade, so dit is maar vir my 2 swakpunte.
Dan net 'n paar eenvoudige tips vir weight loss is kry vir jou langtermynplan. Dit werk natuurlik mos nou nie om op kidsdieete te gaan nie, want jy staaf jou liggaam en die oomblik wat jy van die dieet af is, dan oorgryp jy, oorvreet jy weer in al die kosse. So ek glo ook maar daarin om eerder stadiger gewig te verloor, maar hou dit af, so dit is 'n lifestyle. Eenvoudige goedjies soos drink jou 3 liter water 'n dag, wat vir my baie gewerk het in die begin as, voor jy 'n maaltyd eet, drink net 'n glas water, en baie keer dink jy is honger, maar is eintlik net dors. So ek down letterlik net 'n glas water, maak jou maagie voller, so jy eet gewoonlik minder. Mense eet oor die algemeen ook maar net eenvoudig te veel. Dan bemeester die groot dinge eers. Moenie sommer nou week 1 nou snacks, stysel uit, suiker, alkohol. Jy gaan sommer depressed raak. Ek sal heeltemal my kos begin wegsteek. So ek het van begin soos wat vir my die maklikste om uit te sny, my stysels. So dis eenvoudig, ons almal weet wat 'n stysel is, jou witbrode, jou rys, jou pastas, jou pizzas. En jy weet daarmee saam gaan hierdie bloatedness onmiddellik weg, want dit is jou gluten wat natuurlik ook jou darmes irriteer. En dan soos wat dit makliker raak en jy stadig 'n bietjie suiker begin uitsny, alkohol, maar ek glo maar in die 80-20. So 80% van die tyd probeer jy gesond eet, 20% van die tyd kan jy maar bietjie gly, want ons is nie robotte nie, ons moet die lewe geniet. So ek het op my standaard Lindt dark chocolate in my laaitjie. Ek drink my wyn oor naweek in die week, probeer ek net maar, jy weet, my weerhou daarvan. Bloot net want as ek alkohol gebruik, eet ek meer. So die selfbeheersing gaan met die alkohol te saam. So, jy weet, 'n ou moet maar balans handhaaf, anders is dit nie volhoubaar nie. Dan moenie obses oor die skaal. Dis 'n groot ding wat ek besef met my Pilates studio wat ek het. Die oomblik wat jy wat jy spiermassa bou, om vir 'n voorbeeld te wys, hoe lyk 2 kg vet versus 2 kg spiere, is dat jy weet, jy begin onmiddellik met strength training, soos Pilates wat jy teen weerstand werk, kry jy maar lean body mass. En dit is 'n goeie ding, want jou liggaam verbrand daai vette al oefen jy nie. So vir die volgende 24 uur na jy 'n sessie geoefen het, gaan jou liggaam in 'n natuurlike staat van repair, jy weet, want jy het mos nou klein musselfibertjies geskeur, soos natuurlike inflammasie, so hy met daai musselfibertjies weer gaan heg. So dit is ook wanneer jou metabolisme versnel. So moenie te veel obses met die skaal. Ek weet gee maar net 'n eenvoudige tips hier. So hoe gaan ek terug oor back? Ekskuus, ek het hom back. Ekskuus man. Almal weet junk food en sweets, dit is 'n no-brainer. Dit is maar ongelukkig net so. Maar oor naweke of as jy in jou cheat dag het, sit aan die einde van die wêreld, maar dit is so maklik soos jy ook sê. Ek het begin met die Nutella op die kinders se toebroodjies. Jy weet dan sal ek 'n lepeltjie aflek. Toe het ek nou net gedink, dis lekker. So ek sal elke aand as ek 'n craving het, 2 tot 3 teelepels Nutella sommer net so uit die ding uit eet, en dit raak net 'n slegte gewoonte want dit is empty calories, dis al wat dit is. Start weight loss boosting habits, soos goedjies soos klim die trappe, stop die kar 'n bietjie verder weg en stap die hond. Moenie belê. Ek het dit gevind, oefenmasjiene was 'n totale mors van geld. As ek daai treadmill sien, dan wil ek sommer nog 'n koekie eet, want ek kom nie daarby uit nie. En jy hang net jou klere daaroor en jy val daaroor. Dit was net 'n total weight, 'n mors van geld, maar daar is masjiene soos die elliptical vir mense wat weet knieprobleme het, wat nie kan draf nie, wat lekker is want ek kry die hartrate op, maar ek vind ook maar net kry iets wat vir jou lekker is. Jy weet, as jy hou van stap, draf, swem, bootcamp, jy weet, ek het nou weet 'n passie vir Pilates ontwikkel, maar enigiets wat vir jou lekker is, anders is dit nie volhoubaar nie. En ek sê ook altyd, laat ek riding a bicycle, to keep your balance, you have to keep moving. Ons is nie gebou om net te sit die hele dag nie, jy moet oefen. Cut calories, so dit is natuurlik baie eenvoudig, calorie in, calorie out. Dit is nie lekker om dit, jy weet, te tel nie, maar ou moet maar tred hou van wat jy eet. 'n maklike voorbeeld soos 'n pakkie chips is omtrent 200 kalorieë. 'n glasie droë wit wyn is 120 kalories. So jy moet nou kies, jy kan nie daai glasie wyn gaan drink en dan nog 'n pak chips eet saam met dit nie. So dis okay as jy hier en daar 'n bietjie, maar ou sal maar moet, jy weet, let op jou kalorieë wat jy inneem, maar dis waar die oefening ook inkom. Jy kan 'n bietjie cheat as jy oefen, want jy versnel jou metabolisme. En jy verbrand daai cheat meal of 'n stukkie koek wat jy nou gaan eet. Dan die ander belangrike ding is jou starvation mode. Ek het baie vriendinne en kliënte ook wat vir my net gesê het, maar weet hulle eet net hulle wil eet 1 maaltyd 'n dag. Ek persoonlik glo nie daaraan nie.
Want jou liggaam hou vet terug. Nou die oomblik wat jy ietsie eet, dan stoor hy dit en hy weet nie wanneer gaan hy weer kos kry nie. So 'n lekker ding wat ek gevind het vir my werk is om 'n dag te kry in die week wat jy 'n tipe van half vas. Ek sal nie sê vir 24 uur nie eet nie, maar ek wag letterlik tot ek voel ek is honger voor ek eet. Dat 'n mens kom ook in 'n gewoonte om te eet en jy is nie regtig honger nie. Jy eet want jy is depressief of jy is emosioneel of jy is net bloot verveeld. Maar dit is net lekker. Ek probeer net lekker so ek hou net aan eet. Maar jy het nie al daai kos nodig nie. So ek glo maar daarin, jy weet, kyk wat werk vir jou. Party mense het nie die luxury om elke 2, 3, 4 ure te eet nie. So vir my is dit maar ook oor beplanning, jy weet. Hulle sal ook sê jy moet letterlik die aand voor die tyd jou kossies reg kry. Maar dit is wanneer jy die grootste flaters maak is wanneer jy honger is. Jy weet, ek het ook al baie keer gehad die kinders by skool. Yes, die kind het nie sy broodjies geëet nie. So dis my weakness, peanut butter en stroobroodjie. Vreet sommer twee broodjies net daar. So jy moet, en as jy nou nie, jy weet, honger sou gewees het en jy die regte tye gesorg het jy kossies het, sal sulke goed nie gebeur nie. Dan 'n baie belangrike ding wat ek ook in glo is proteïene. Ek lewe op proteïene, slaai groentes, dark chocolate, koffie en wyn. Dit is my, maar dit werk vir my want ek oefen. Ek oefen, maar ek moet vir julle sê op my skildjie werk nie, hy gaan staan. So dit is ook iets wat ek vir uit my eie hoedanigheid kan sê, jy weet 'n ou onmiddellik toe die dokter vir my sê jou skildjie werk net nie meer nie, dan stres jy want die eerste ding is gewig. Jy weet en ek is klein, jy weet kort, so ek gaan jy weet langer, so dan ek lank is gaan ek breed wees. So ek kan maar net vir julle sê dis 'n baie algemene, ek weet nie van julle wat skildjie probleme het nie. Maar dit was vir my 'n groot issue geweest want ek het 'n skoon sussie wat so vir jare met haar gewig sukkel en sy was nogal groot geweest al. Maar met jou medikasie, oefening en gesondheid kan 'n mens dit regtig onder beheer kry. Jy moet maar net bewus wees daarvan. Maar die punt is net, jy weet, dit is nie die einde van die wêreld. Ons almal het maar ietsie wat nie lekker wil saamwerk nie, maar my remedy is maar oefen en gesond eet. Dan daai limit treat foods to once a week, jy weet, so moet nou nie elke aand jou pakkie chips of jou, jy weet, sjokoladetjie of dink jy gaan hy lekker sjokolade jogurtjie eet vir slaaptyd nie, dit is maar net suiker. One glass of, ek glo nogals, nie per dag nie, maar een glasie droë witwyn, omtrent 120 kalorieë, ek glo nogal daarin, dit maak my rustig, dit maak my beter mens, so let maar net op die kalorieë ook wat jy inneem en die selfbeheersing wat daarmee gepaard gaan. Dan weet ons almal rooiwyn bevat jou antioksidante, maar natuurlik 'n droë rooiwyntjie. Dan jou lean protein equals lean body mass, dan indien, jy weet, ek glo ons almal weet maar van lean protein, maar net om weer 'n bietjie te recap, jou proteïene hou jou voller vir langer, dit is die groot ding. Jy kan nou so 'n boks popcorn eet en jy voel, ek is nou staf. Binne 'n uur is jy weer honger. So die hele prinsipie agter is, jy moet kosse eet wat jou langer versadig hou, dat jy nie so gereeld hoef te eet nie. Dit is waar proteïene inkom. So ons almal ken nou maar jou proteïene is maar net 'n paar voorbeeldjies. Jy sê jy moet 24 gram proteïene met elke ete inneem. So dit is gewoonlik nou 'n handpalm grootte, soos 'n stukkie vis, 1 eier byvoorbeeld of 2 eierwitte as jy nou bang is vir jou cholesterol, 4 snytjies ham, 3 sardiens, kyk hoe baie proteïen het sardiens in, jou rooi vleis wat ons weet is goed, maar nie meer as 2 tot 3 keer 'n week weer eens vir jou cholesterol nie. Tuna, 'n blikkie tuna met 'n maaltyd. So dit is maar eenvoudige goedjies wat 'n mens altyd in jou kas moet hê en probeer met elke maaltyd ook dan nou jou proteïene te eet, soos ons weet baie sleg is mos maar jou, ek eet byvoorbeeld glad nie pap nie. Ek kom nie naby pap nie. So ek eet maar jou hardgekookte eiertjie of jy eet 'n handjie vol neute met 'n appel. Eintlik eet ek baie eenvoudig, maar die punt is net, ou moet maar sorg dat jy proteïene ook in kry na jy geoefen het, om ook dat jou liggaam nie in jou spiermassa indelf vir energie weer nie, want dit gaan ook nou nie help vir die lean body mass nie. Dan kosse wat maar jou metabolisme versnel. Ons almal ken al daai prentjies daarso, maar interessante ding van neute ook wat 'n mens moet onthou, te veel gaan jou ook, jy weet, oorgewig maak. So 2 keer 'n dag kan jy snack op net so 'n klein handjie vol neute, maar dan kan jy appel by dit eet. Baie keer het ek ook gevind as ek byvoorbeeld net vrugte eet, dan skiet my insulienvlakke op. So ek probeer ook altyd, soos Lisel gesê het, 'n bietjie proteïene. So byvoorbeeld 'n lekker snack is 'n groen appel wat jy daai nut butter, jy kry goedkoop by Checkers, die enetjie wat nie sout en suiker het nie, dan kan jy 2 eetlepels saam met sê net maar 'n halwe appel eet vir 'n lekker snack.
Jy weet jou neute, jou biltong, droewors het nou ongelukkig bietjie meer vette in. So dit is maar voorbeelde van, en natuurlik jou yoghurt, moet 'n mens die onversoete enetjie vat. So jou Greek full fat is maar eintlik jou beste enetjie. En dan die beste tye om te eet, soos ek nou genoem het, wanneer jy honger is. So ou moet jou liggaam leer ken. Moenie net eet omdat jy hoor dis goed om ontbyt te eet of om dit vir verkeerde redes nie. Wanneer jy moeg is of jy's dors eintlik nie. So jy moet weer leer om jou liggaam te lees wanneer is jy honger. Dis hoekom ek vir my goed gewerk het in die begin was om vir 'n dag, 'n week net te wag om te eet voor ek werklik honger is. Jou metabolisme gaan nie stadig word in 24 uur nie, so dit is nie 'n slegte ding nie. Eating a lot of food for no good reason, ons almal weet dit ook. En bottom line, if you're not hungry, don't eat. Baie eet is daar ook te veel. Mense wat natuurlik heeltemal die pad byster geraak het, wat nou niks begin eet het na nie, en jy verloor nie gewig nie, moet natuurlik weer leer om stadig in metabolisme te versnel, maar dit is maar, en elke ou se liggaam is anders. So my motto is jy eet beter, maar nie noodwendig minder nie. So die regte kosse is wat die verskil gaan maak. En dan weet ons natuurlik ook, vir my werk dit om voor 2 uur, jy moet jou stysels inkry. Jou brein funksioneer op stysel. Jy kan nie net proteïene en groentes en vrugte ook eet. Jy moet 'n bietjie gesonde stysel inkry, soos hulle self sê, jou breinryse, jou patats, jy weet, daai tipe van goed, maar ons bly mos maar weg van ons witse koolhidrate af. En dan ook 'n eenvoudige prinsip wat vir my werk is om probeer om nie na 6 te eet. Jy gee jou liggaam ten minste 12 ure om bietjie te herstel, kry die darmpies weer skoon. So na 6 uur probeer ek regtig waar pligsgetrou nie om onnodiglik net hier by 9 uur weer raak jy nou weer honger, drink 'n glas water met jou sielemoen en gaan slaap. En dit is die groot fout. Weet jy, lekker jou vis en jou broccoli geëet, 6 uur, 9 uur is jy weer honger, wat doen jy? Jy gaan eet iets wat jy nie moet eet nie. So gaan slaap as jy kan, maar is dit ook verskriklik goed vir gewigverlies. Ja. Daai hongerte. Ja. As jy daai honger kom, Ja. dan raak jy juist vet. dis soos hulle sê, breakfast is break the fast. Dit is maar net so, ou moet maar, hallo my liefie. Ek love broccoli. Ek is so bly. Jy moet by my kom kuier dat jy my dogtertjie ook kan leer broccoli eet. Ek sukkel met hulle met broccoli, hulle noem dit boontjies. Ook gesien met broccoli en is 'n push. What is huge broccoli? Ag my liefie. That's an outside. Daar's 'n oulike, ek dink nou net in 'n WhatsApp wat mamma gestuur het met die kind sy broccoli, weet jy wat ek sê, by bordjie gesit het en al die kos onder die broccoli ingekrap. Toe vra die mamma, "Wat maak jy?" Toe sê hy, "Nee, hierdie dis die boompie en hierdie is die verbode kos. Hy mag nie hierdie kos eet wat uit hierdie boom. Dit is soos die Bybelse storie van die verbode vrug." Daai kind was baie slim. So beste tye om te eet, soos hulle self gesê het, ook ideaal binne 30 minute wat jy wakker geword, wat jy kickstart jou metabolisme. So dit is, weet ek drink net maar my koffietjie, eet 'n low GI beskuit, jy weet, net om myself in die gang te kry. Tussen 7 en 8. So jy weet, ons almal het ons eie roetines. Middagete is obviously nie later as 4 uur nie en probeer om nie, jy weet, meer as 4 uur op 'n slag nie te eet nie. En dan eenvoudig jou aandete is tussen 6 en 9 in die aand en moenie eet 3 ure voor slaaptyd nie, want wat gebeur, daai kosse gaan net, jy verbrand dit nie meer, dit gaan net omsit in vet. So dit is basiese beginsels wat ons almal regtig eintlik al weet. Dan voordele van gesonde eet, ons slaap beter, jy het meer energie, look good, feel better. Dit is nou maar net eenvoudig so. If you eat crap, you feel like crap. Dit is baie eenvoudig. Jy het minder produktiwiteit, jy spaar geld op lewensversekering, jy spaar geld op mediese onkostes, jy lewe langer en so ja, wat ek ook genoem het, wat goed werk is, gaan maar bed toe, as jy kan, bietjie honger. Dis nie lekker nie, maar dis 'n goeie gewoontetjie om aan te leer. Dan 'n bietjie meer oor oefening, want dit is my passie. Ek gaan maar net vinnig vir julle weer net recap voordele om te oefen. Natuurlik weet ons dit versnel jou metabolisme. Soos wat jy ouer raak, veral oor 30, val jou human growth hormone in jou hormoon, in jou organe. So elke 10 jaar verstadig jy metabolisme ook met 2%. So wat is die teenvoeter oefening? Daar is net nie 'n ander manier nie. Elke jaar wat jy ouer word, is dit hartseer, maar jy moet minder eet, jy moet meer doen net om te behou wat jy het. Maar die lekker ding is dat ou raak slimmer ook elke jaar. So jy weet, jy leer jou liggaam beter ken. Ja, dan natuurlik oor 40.
kan jy omtrent 150 kalorieë minder eet per dag. Build lean body mass wat nie onderhandelbaar is nie, want daai liggaam verbrand daai, jy weet, kossies, al oefen jy nie en jy kan produseer, ja, dit het ook nou vir julle klaar genoem, produce more human growth hormone as jy oefen. Strength training is the biggest boost natuurlik wat ons kan doen. So afgesien van draf wat jy vinnig gewig verloor, is jou strength training enigiets wat jy teen weerstand oefen. Ek hou nie van die gym nie, jy sal my nooit in 'n gym kry nie. So vir my werk Pilates lekker, want ons oefen met gewiggies, jy oefen met rekke, jy het ringe, jy het balle, so dit hou dit interessant. Dit verminder jou kanse om te val, want jy balans verbeter, jy versterk jou core muscles en maak jou meer sociable. Baie vroutjies het my kom oefen, jy weet ongelukkig moet ek sê, ek sien nie noodwendig die gewig val af nie, maar die gemoedere word gelig. So dit is social, jy leer mense ken, dis fun, jy weet dit help vir depressie, dit help vir die asemhaling, stresvlakke, dit hou siektes weg. Ek kan maar net vir julle sê, met Pilates vir my was dit 'n saving grace. Julle ken nou nie so baie van my privaat lewe nie, maar die afgelope 2 jaar het my huwelik uitmekaar geval. Ek is nie geskei nie, maar ons bly nie heidaglik saam na vir 6 maande nie. So deur dit alles het ek nog nie in 'n malhuis opgeëindig of op antidepressante gegaan nie of my alkohol oorgegee nie. So vir my was Pilates, afgesien van godsdiens wat ek moes werk in my geestelike lewe, jy weet oefening was dit my manier om net op 'n gesonde manier aan die gang te bly. So dit voorkom malligheid. Dit is so. Dit verbeter jou mood, want dit skei mos na die endorfine af, soos ons gesien het op Lazelle se DVD. Was dit nie van die movies nodig is dat jou klas Ja, daar's en al die persoonlikhede bymekaar, ek meen dit kan mos nou net pret wees, nê. So ja, daar's altyd 'n tonic, iemand wat die klas aan die gang hou. Okay, boost your self-esteem. Dan net so 'n bietjie omdat Pilates nou maar my passie is, om vir julle net baie mense verstaan nie wat is die verskil tussen hoë impak en low impact. So hoë impak weet ons maar as jy goed is jou draf, jou bootcamp, so CrossFit, jou fietsry, enige iets wat jy weet die hartklop vat tot op die maksimum en jy hou hom daar vir so lank as wat jy kan. So die voordele met hoë impak oefening is jy verloor vinnig gewig, nê? Ek het na my tweede kind het ek redelik vinnig gewig verloor met draf en is verniet, jy trek tekkies aan, jy kan enige plek hardloop en daartoe wat jy hom moet jy terug hardloop. So dis baie eenvoudig. Daar's niks moeiliks daaraan nie en jy weet doen dit net, druk net deur. Vir 2 weke is dit aaklig, dit voel of jou tande se krone gaan uitval, alles skud, is nie lekker nie, maar jy moet net deurdruk. Ek is nogal daai ene van mind over matter. Kry net iets wat vir jou lekker is. Jy nie hou van draf nie of jy kan nie draf nie, stap. Jy weet of bootcamp of whatever, maar vir my was dit nou maar dit gewees, maar die verskil tussen dit en Pilates, maar net om vir julle idee te gee, jy gaan vinniger gewig verloor as jy draf. Met Pilates of met lae impak oefeninge gaan jy stadiger gewig verloor, maar jy gaan dit afhou ook. Jy weet as gevolg van die lean body mass wat jy opbou, wat die kalorieë verbrand al oefen jy nie. So less increase body mass, ek het myself ook gesien met draf het ek gewig verloor, maar jy's pap. Daar's geen definisie nie, jy voel nie, jy het nie energie nie. Kyk maar mense wat kameras op draf, hulle is net vel en been. Met strength training moet jy maar 'n bietjie spiermassa ook kry, nê? Net om deur die dag te kom. Met cardio obviously higher risk of injury, dit is so. Jy kan shinsplints kry, jy kan beserings opdoen, jy kan val. So dit is, ek het baie vroutjies op Pilates doen wat byvoorbeeld nie meer kan bootcamp of CrossFit nie, want hulle het beserings opgedoen, rug seer gemaak, knieë. So daar is waar Pilates nou weer lekker is, want dit is vir almal. Dit is nie impak oefening, jy doen maar squats, lunges en dan 70% is gefokus op jou powerhouse wat jou maag tot jou bobene is. En dit is maar wat jou postuur verbeter, dit is wat vir jou energie gee, dit is wat rugprobleme verminder, want jy werk jou maagspiere wat diep gesetel is om die lae rug regop te hou. Okay, en dan more sweating, baie vrouens hou nie van sweat nie, veral as jy in menopause ingaan nie. Jy kan met Pilates bietjie make-up aansit, jy kan kom oefen en dan van daar af gaan jy winkel toe, jy trek vir jou ander klere aan. Dit is nie daai van nou as jy nat gesweet, dit het my irriteer van draf. Nou moet ek elke dag, ek moet stort, maar ek moet elke dag hare was. Jy weet, jy moet letterlik as jy klaar gedraf was, moet jy gaan stort, jy moet hare was, make-up, alles so. Ons het nie altyd tyd daarvoor nie. Jy weet, met Pilates kan ek
gesiggie inklere kan oefen, ek kan die kinders aflaai, kan groceries koop, jy kan ander, weet dit is net, dit pas maar net in vir my, met baie vroukies se leefstyl, want jy het nie tyd vir alles nie. Dan het vinnig 'n paar voordele van Pilates. Dis eenvoudig 9. Natuurlik verbeter dit jou postuur. Ek was altyd maar half, weet jy het hierdie kypotic spine met jy so vorentoe, die lewe hang op jou skouers. So die oomblik wat jy Pilates doen, leer jy om beter postuur te hê. Dit is 'n belangrike deel. Verbeter jou balans, soos wat jy ouer is, balance and strength. As jou balans goed is, gaan jy nie noodwendig so baie val nie. As jy sterk spiere het, en weet met ouer mense kyk dan maar, dit is die 2 belangrikste dinge wat 'n ou aan moet werk. Reduced injury te klaar genoem, increased strength, core stability, so sterker jy maag is, almal sukkel maar met rugprobleme. Vandag kyk jy mans met die boepense, dis die rug wat gaan ingee. Improved flexibility, baie mense besef nie, as jou hammy styf is, trek dit jou pelvis af, so dit veroorsaak ook rugprobleme. So ou voel ook maar, jy weet, hoekom moet jy nou strek? Wat gaan dit my nou help? Mos nie almal soos hulle sal hou van strek nie, maar die voordeel is regtig ook maar om rugprobleme te voorkom. En sou jy gly en val en jou spiere is soepel om nie onnodige spier te skeer nie. Healthier blood, hoekom? Want die bloedsirkulasie verbeter deur die liggaam. Increased mental fitness, soos ek gesê het, voorkom malligheid. Dis jou goedkoopste manier of beste antidepressant. En jy het meer stamina om deur die dag te kom. Ek het daai klaar behandel. En dan maar net die ander ding, 'n paar eenvoudige herinnerings of reminders is, nothing tastes as good as thin feels. Dis net maar ietsie wat my ouma my geleer het. So dink 2 keer, jy het 5 sekondes voor jy gryp na daai ietsie wat jy weet jy moet nie eet nie. Dink net oor wat jy in jou mond sit. Kry vir jou 'n ander uitlaatklep as jy moeg is of as jy depressief is. Ek is nie 'n kenner op daai gebied nie, ek kan maar net uit my eie hoedanigheid vir julle sê, vir my het Pilates 'n wêreld oopgemaak. Dit was eerstens maar vir my net 'n passie, met 'n besigheid geword het, wat ek kan geld by verdien en vir my voorkom dit net absoluut malligheid. So ek glo glad nie in die ete nie, dit is 'n way of life. Ou moet maar net die basiese beginsels weer reg kry en ja, keep it simple. Dankie julle. Ek het ook 'n klip wat ons kan wys, ook maar oor suiker. Miskien moet jy my net help met hierdie asseblief gesaag. Om net 'n koppie in jou. Ja. Dankie. Hoe kan ek dit opneem? Ek weet nie wat ek wonder of mens op die slaai is. Jy kan hom daarso net highlight en copy. Ek probeer nou maar, wil hy nie werk nie. Ag nee, moenie worry nie. Dit was maar net ek gaan hom hier so highlight. As ek hier ingaan. O, jy's reg. Daar's nou kan ek kom hoor. Ja. Daar's dankie. O, daar sê. Wat die ene wil jy in. Dan gebruik nie die muis, dan kan jy vir die onderkant. Planking, jy moet vir ons vertel van planking, wat is planking? Ag julle, planking is die maklikste. Ja. Today, we're going to be answering the question of what does sugar do to your body and the 10 negative effects of sugar. We'll also answer the question of if fruit is good or bad for you at the end, so don't miss it. Number 1, sugar can give you wrinkles and adds age to your face. Scientists from Leiden University Medical Center in the Netherlands measured the blood sugar levels of 600 men and women aged between 50 and 70. They then showed the photographs of these people to 60 separate participants and found that those with higher blood sugar looked older than those with lower blood sugar levels. In fact, for every 1 millimeter per liter increase in blood sugar, the perceived age of that person rose by 5 months. Number 2, sugar is associated with acne. Foods ranked high on the glycemic index, such as sugar and refined carbs, have been associated with greater amounts of acne on the face and body, according to the latest research. A study of Australian men showed that those who ate a diet with a low glycemic load saw a great reduction in overall acne. It was a small study with only 23 men, but is still food for thought. Number 3, sugary drinks
carbohydrates cause an 83% increased risk in developing type 2 diabetes. And one study of 91,249 women showed that those who consumed one sugar-sweetened beverage a day had an 83% increased risk of developing type 2 diabetes compared to those that only had one a month. Number 4, sugar intake increases the risk of developing certain types of cancers. There has been a direct link seen between breast and colon cancer with sugar consumption. This is likely due to the fact that insulin is one of the key factors behind the growth and multiplication of cells, and sugar spikes insulin to abnormally high levels. Number 5, sugar can ruin your teeth. A study done by the American Journal of Clinical Nutrition showed that sugar destroys the healthy bacteria in the mouth. This can cause tooth erosions and may dim that bright smile. What about sugar and weight gain? There are 5 reasons why sugar can cause us to gain weight. Number 6, sugar is the premier definition of empty calories. It has no real nutritional value, no nutrients, no minerals, no proteins, and no fiber. Because of this lack of nutrients, number 7, sugar makes you feel hungry. In a study done by Yale University, those that consumed sugar had an increased appetite and desire for more. So not only does sugar fill you up with empty calories, it makes you want more of those calories. This process happens when sugar screws up the hormonal levels in the body, which leads to number 8, sugar blocks leptin and raises insulin to supernatural levels. Leptin is a hormone in charge of telling us that we're full and need to stop eating. It also tells us that we have energy and should go out and use that energy. Sugar consumption blocks this hormone from doing its job and from reaching the brain. Sugar also spikes insulin, making it very hard for the body to access and burn the stored fat on our bodies. Number 9, sugar causes belly fat. Numerous studies have shown direct links from sugar to the increased accumulation of belly fat. This is the worst kind of fat because it is the one associated with all sorts of diseases, including the world's #1 killer, heart disease. Despite knowing all of this, it's hard to stop eating sugar because number 10, sugar is addictive. Similar to drugs like cocaine, scientists have shown that sugar causes a very similar dopamine release in the brain. Studies on neuroplasticity have also shown that drug users have very similar behavioral addictions to those addicted to sugar. Point blank, sugar is addicting and it comes without the immediate social repercussions of frequent drug use. That's why it's so hard to stop eating it. How much should you eat per day? None. There is not a real reason to be eating this food in your diet, but only on the rare occasion as a treat. What about fruit? Fruit has fiber, vitamins, minerals, water, and tons of nutrients that refined sugar does not have. This is why when studies compare diets with refined sugar to fruit sugar, the negative effects are not the same. That being said, you will want to pay attention to fruit sugar if your goal is weight loss. Things like fruit smoothies are not good for weight loss goals as they do still have sugars, even though those sugars are natural. Sticking to whole sources like apples, oranges, and berries are a much better idea. What should you do if you can't stop eating sugar? I think this subject needs to be covered in greater detail, so either next week or sometime soon we will be making a video about breaking sugar addiction if that's something you guys want. Breaking a sugar addiction is a great way to help the body lose weight, but of course cutting out sugar isn't the only piece you need for fast and effective weight loss. There are 10 important scientific steps you must understand to get fast and consistent weight loss results. These basic steps are the sometimes surprising As hy's klaar. Dit is interessant hierdie goed, hoor. Maar dis nou presies dit wat ek nou wou gesê het van toe ons nou daai unique lifestyle begin doen het en ek begin toe te besef hoe sleg is suiker vir jou. Toe dit half gevoel, elke keer as ek suiker eet, dan voel dit vir my, ek besig om my liggaam te vergiftig. Dis naderhand toe jy voel. Dis kom as ek suiker sal drink, sal ek altyd of xylitol probeer drink. Dis 'n beter opsie. Of breinsuiker as wit suiker. Hoewel breinsuiker is ook sleg, maar dit voel vir my klaar dis nie so geverfyd soos wit suiker nie. Maar wat ek ook wil aanvoeg wat sy gesê het van oefening. Oefening het my lewe ook verander. Wel ek was nog maar altyd mos my lief vir dans. Ons het maar gedans en dans was regtig my passie en dit was my lekker cardio. Maar toe ek geswat het, toe ek toerisme studeer het, ek was eers in Europe for Your Life. In Europe for Your Life eet jy verskriklik ongesond. Jy bly in sulke komune huise en dan het jy nou, ons maak ons eie kosse, so jy kry jou rooster en dit was pasta en dan sit dit en dan sit pizza en dit is alles net ongesonde starches gewees. En na daai jaar het ek so 10 tot 15 kilos opgetel.
meeste van die mense wat uit Year of Your Life uitkom is 'n bietjie groter. So toe ek nou daar uitstap, toe dog ek, Jesus, dit was die vetste wat ek nog ooit in my lewe was. Toe dog ek, hoe gaan ek en ek het al die emosies en al die rejection saam met dit beleef, want ek dink dit is regtig die moeilikste ding. Ek dink as daar 'n ding is wat jy 'n stryd wat jy moet fight, wat jy moet oorkom, is dit gewig verlief. Is dit een van die grootste oorwinnings, dink ek. Dis hoekom ek het soveel respek vir iemand wat gewig verloor en dit kan afhou. Dit is regtig 'n moeilike battle. Maar hoewel ek nie my hele lewe daarmee gestruggle het nie, maar nou obvious, dit was nou daai jare het ek sulke bad eetgewoontes gekweek. En al wat ek gedoen het is ek het redelik seker nog steeds my staartjies geëet, maar ek het meer yoghurt en vrugte en sulke goed, maar ek het klas toe gestap. Ek het onder by die Unie gebou gebly, my klas was in die middestad, 8 blokke. En toe daai tyd kon ek nog in die stad inloop. Gestap, opgeloop en dan het ek 3 verdiepings was die klas opgewees, ek trappe geklim. Al wat ek gedoen het, in 'n maand 15 kilos verloor. En nie veel soos ek sê, daai het ek eers toe so erg verander, hoewel ek het seker ook maar nog steeds my chocolates so goed gegee. Daai tyd was ek nog nie so bewus van gesonde eetgewoontes nie, maar net van stap. Dis regtig, dit is as jy net dit is baie mense hou nie van oefening nie, maar as jy net dit in jou lyf aan die gang kan kry. So dis daai balans, gesonde eetgewoontes, kry genoeg slaap en eet die regte, kry genoeg oefeninge in. En dit as mens daai kan in plek hou, gaan soveel van die ander goed in plek val. Wat ek dink ook baie keer is voorbeeld soos depressie 'n oorsaak van omdat ons lae serotonien vlak het as gevolg van verkeerde eetgewoontes partymal. Dis partymal net en wat ook vir my so interessant is en hy het ook nou genoem wat ek ook al vir julle wou genoem het wat ek nou vergeet het. Ek het so klip. Ek moet net gaan kyk waar is op my WhatsApp of iets wat hulle gepraat het oor dat kanker eintlik 'n tekort is in Vitamiin B17 of iets. Het ek wow, dit of was dit B12? O, B12. Ja. Wat dit is dalk nou nie so nie, maar die ander deel wat hulle daar gesê het wat ek definitief saam mee stem, want my vriendin wat dood is aan kanker so 'n jaar of 2 terug. Onthou ek sê dit ook vir my prominent gesê, suiker, as jy wil hê jou kanker moet eet suiker. Hulle thrive op suiker. So as jy eers kanker het, kan jy nie eers 'n blokkie chocolates nie eet nie. Dan moet jy soos in suiker soos in heeltemal uitsny. Ja, maar dit is nou maar dit alles pas by mekaar en ek gaan 'n bietjie uit klip soek, gaan ek vir julle stuur. Okay, so dit is dan ons laaste lesie van burn-out.